that saved a wretch like me. Amen. Liewe toehoorder, dit is vir ons weer belangrik om te kyk na die blye boodskap, die evangelie, dit waarvoor ons nou staan. Ons weet dat ons staan hier absoluut voor die einde van tye, wanneer groot dinge besig is om te gebeur. So ons kyk na die boodskap van die einde en wat die groot realiteite in verband daarmee is. So ek lees vir u in 1 Tessalonisense 1 vers 10. Hy praat van die wederkoms. Hy sê wanneer hy kom om verheerlik te word in sy heiliges. Wanneer hy kom om verheerlik te word in sy heiliges. Ons weet dat die hele skrif gaan oor die wonder van die nuwe lewe wat in Christus gekom het. Dit is so belangrik dat ons die verborgenheid van die evangelie sien. Ek haal dit dikwels aan, Kolossense 1 van vers 26, vry aangehaal. Hierdie verborgenheid was verborgen vir eeue en geslagte, maar is nou aan julle openbaar. Dit was 'n geheimnis, nou is dit geopenbaar. Naamlik Christus in julle, die hoop van alle heerlikheid. En dan sê die 28ste vers, hom verkondig ons, om elke mens volmaak in Christus voor te stel. Dit is 'n hele Nuwe Testamentiese boodskap, dat jy elke mens volmaak in Christus voorstel. Nou dis miskien vir u nie so duidelik nie, maar as dit gepredik word en wanneer dit verduidelik word, dan verstaan 'n mens dit absoluut. Dit was baie deur die skrifte verduidelik. Byvoorbeeld in Handelinge 10 gee God vir Petrus 'n openbaring van hierdie nuwe realiteit. Hy laat 'n laken neerdal met alle onrein diere en diere op, en hy sê vir Petrus, slag en eet. Maar eintlik wat hy vir Petrus verduidelik, is dat dit is alles mense, dat almal nou ingesluit is. En Petrus staan teë, hy sê nee, ek het nog nooit iets onreins geëet nie. God sê vir hom, 3 maal agter mekaar, wat ek rein verklaar het, mag jy nie onheilig verklaar nie. Nou wat het aan die kruis gebeur? Het God nie gekom in sy groot heerlikheid om die mens te red nie, om absoluut die mens vry te spreek en rein te verklaar. Die werklike doel waarvoor God gekom het, om in die mens verheerlik te word. Dit is so pateties as 'n mens luister soms na die woord wat uitgebring word, en jy sien dis mense wat nie die volheid sien nie, wat nie kan sien, dat die uiterste doel van God was, om die mens tentoon te stel, dat hy nou sy liggaam nou 'n tempel van God is, en dat God se gees nou in hom woon. Dit is die Nuwe Testament, dit is die verborgenheid wat verborgen was vir eeue en geslagte, maar nou geopenbaar is. Nou lees ons oor en oor in die Nuwe Testament. Hy sê die regverdige sal nou net deur die geloof lewe. As jy nie gaan glo wat hy vir jou gedoen het aan die kruis nie, dan staan jy buite, dan is jy nie ingesluit in die heerlikheid waartoe hy jou geroep het nie. En dit is so belangrik dat ons hierdie realiteite sien. Ek lees net vir u weer 1 Tessalonisense 1 vers 10. Hy sê wanneer hy kom om verheerlik te word in sy heiliges en bewonder te word in almal wat glo.
Hy kom vir die wat glo. Ons weet dat Matteus 16 vers 9 is die skrif wat vir jou sê, wie gaan verlore en wie word gered? Die wat nie glo nie, is reeds verlore. Die wat glo, word aangeneem. Jy moet glo wat vir jou gebeur het aan die kruis van Golgotha. As jy nog probeer om jou eie geregtigheid te bewerk, dan is jy verlore. Jy moet dit aanvaar wat God vir jou gebring het aan die kruis van Golgotha. So dis so belangrik dat ons seker maak dat ons werklik die Heilige Skrifte verstaan en die grootheid van die geskenke wat vir ons gekom het aan die kruis, dat ons dit aanvaar, sodat die lewe in ons wakker kan word. Nou ons weet, daardie lewe van Jesus Christus in jou, kan net 'n werklikheid wees as jy glo. Want Spreuke 23 vers 7 sê, soos jy glo, so sal jy wees. Met ander woorde, jy moet glo. 1 Korintiërs 1 vers 30 byvoorbeeld, Jesus het nou vir jou geword, jou geregtigheid, jou heiligheid, jou verlossing. Hy het dit vir jou geword. Nou as jy nie glo jy het dit nie, dan het jy dit nie. Jy moet aanvaar wat hy vir jou kom doen het. Nuwe Testament is nie wat die mens vir God moet doen nie, is wat God vir die mens kom doen het. En dit is so belangrik, as jy daardie realiteit alleen wil aanvaar, sal jy gou die skrifte begin verstaan. Om net te kyk na die Nuwe Testament, Matteus, Markus, Lukas en Johannes, van geen waarde nie. Christus het in daardie milieu gekom, want hy was op weg na die kruis toe. En hy moes by die Jode wakker maak dat hulle 'n verlosser nodig het. Hulle was nog almal disippels van Moses, almal nog geglo in Moses as die begin en die einde. Jesus kom en hy sê, hy maak in hulle wakker dat hulle 'n redder nodig het. Hy is die redder en hulle wil nie glo nie, hulle glo niks nie, hulle glo nie in enige wonderwerke wat hy doen. Hulle glo nie dat hy loop op die water, hy maak siekes gesond, hy wek dooies op. Markus 16, vers 14 byvoorbeeld. Dan vat hulle aan, dis na sy opstanding nou al. Vat hy hulle aan, die disippels wat 3 jaar saam met hom geloop het. Hoekom het julle nie geglo nie? Hoekom glo julle nie? Kan dit so moeilik wees om te verstaan wat 'n groot skepper van hemel en aarde op die aarde kom tentoonstel en dit nie aanvaar nie? Dit is so pateties. So, dit is so belangrik dat ons daarna kyk en dat ons absoluut wakker word vir dit wat vir ons geskenk is. Luister net na die 2de hoofstuk van die 1 Tessalonisense. Ek lees so van vers 5 af. Hy sê, onthou julle nie dat ek altyd vir julle gesê het, toe ek nog by julle was nie. En nou, julle weet wat die antichrist nou teehou, sodat hy op sy tyd geopenbaar kan word. Want die verborgenheid van die ongeregtigheid is al reeds aan die werk, net totdat hy wat teehou uit die weg geruim is. Nou, dit is geweldig belangrik om dit te sien. Ons weet dat die verborgenheid van die ongeregtigheid was so 'n werklikheid. Judas sit aan tafel saam met Christus en Satan kom aan tafel, aan die nagmaalstafel en hy kom beset Judas, vat Judas uit daardie posisie uit van veiligheid waar hy was, om teen dit te gaan wat die werklikheid is, om teen hom te kom wat die redder van hemel en aarde is. En dan sien jy tot watter mate
die vyand werk, soos hy vandag werk in die kerke. Dit is so dramaties. Ons moet dit sien en ons moet weet dat daardie ou tipe boodskap kan nie voortgaan nie. Jy moet kom by die verborgenheid van die evangelie, jy moet kom by die afgehandelde werk van Jesus Christus aan die kruis, jy moet kom by al die geskenke wat hy jou geskenk het, sodat jy absoluut in 'n volmaaktheid kan staan. Dit is wat jy glo en dit is wat jy sal wees. So, dit is so belangrik. Luister nou na vers 8. Hy sê, en dan sal die ongeregtigheid geopenbaar word. Hy wat die Here met sy asem van sy mond sal verdelg en deur die verskyning van sy wederkoms tot niet sal maak. Laat hy nie weer ter sprake sal wees nie. Ons weet dat hy is reeds aan die kruis tot niet gemaak, maar hy bly in werking. Hy bly 'n leengees wat nou net kan doen wat jy hom toelaat om te doen. Hy kan niks uit sy eie uit doen nie. Hy kan net toelaat wat jy vir hom toelaat. En dit is gewoonlik werk hy deur onkunde, soos hy begin het by Adam en Eva. Dit is so belangrik, mense, dat ons nie by onkunde bly nie, want onkunde is die enigste sonde waardeur 'n mens verlore kan gaan. Net onkunde, as jy ongelowig is oor dit wat Christus vir jou gedoen het aan die kruis. Nou, dit is baie belangrik om dit te weet. Vers 9. Hy wie se koms is volgens die werke van Satan, met allerhande kragtige dade en tekens en wonders van die leuen, en met aller verleidinge ongeregtigheid in die wat verlore gaan, omdat hulle liefde tot die waarheid nie aangeneem het nie, omdat hulle die liefde tot die waarheid nie aangeneem het nie. Johannes 8 vers 32-36 sê, ken die waarheid en die waarheid sal jou vrymaak. Net Jesus Christus het oor en oor bewys dat hy is die enigste weg, die enigste waarheid, die enigste lewe. As jy nie daardie waarheid ken, wat hy kom tentoonstel het, so lief het hy die mens gehad, dat elkeen wat glo nie verlore sal gaan nie, maar jy moet 'n gelowige word. En hy het vir jou 'n hele handboek gegee, die Nuwe Testament, om te lees en te besef wat hy werklik vir jou bereik het. Dit is so belangrik dat ons na hierdie realiteit sal kyk. Die hele realiteit word baie dramaties as jy begin kyk in die skrifte. Ek wil nou net vir u in 1 Timoteus 4 lees en dan sal u sien hoe dramaties dit werklik kan wees. Nou praat hy van die Heilige Gees wat na ons toe gekom het om ons te oortuig en in alle waarheid te lei. Hy sê maar die Gees sê uitdruklik dat in die laaste tye sommige van die geloof afvallig sal word en verleidende geeste en leringe van die duiwel sal aanhang. Wat is hierdie leringe van die duiwel? Dis die vlees, as wanneer jy enige iets motiveer vir die vlees, die mens wat Jesus Christus uit die weg uit kom neem het. Aan die kruis het elke mens saam met Christus gesterf. Hy het elke mens se lewe tot niet gemaak en aan hom 'n nuwe lewe, sy lewe geskenk. En nou moet jy weet dat dit is die enigste lewe, as jy nie die lewe van Christus in jou het nie. Ons lees ook daarvan in 1 Johannes 5 vers 12. Hy sê wie die Seun het, het die lewe. Wie die Seun nie het nie, het geen lewe nie. Hy is die enigste lewe wat gekom het, die lewe wat aan die kruis vir jou 'n werklikheid geword het. Nou moet jy weet hoe belangrik dit is.
Die vyand gaan vir jou weghou van daardie realiteite af. Soos hy aan die nagmaaltafel gewerk het, gaan hy in die kerk werk en absoluut al die tyd vir jou laat verstaan dat jy moet jouself verbeter, jy moet van jou sonde ontslae raak, jy moet sorg dat jy by redding uitkom. En die vlees kan nie by enige iets uitkom nie. Jy moet aanvaar wat God vir jou kom doen het. Hy het 'n redder vir jou geword en 'n volmaakte werk kom doen. En dit is wat jy moet aanvaar. Anders is die boodskap wat vir jou gebring word, is absoluut leuns van die vyand. So dis baie belangrik dat ons op die plek kom waar ons die verborgenheid van die evangelie sien en absoluut dit wat vir ons gebeur het aan die kruis duidelik sal verstaan, oor en oor daarna sal kyk en sal besef, as hierdie groot God gekom het om jou te red en jy's nie gered nie, dan is dit nie jou skuld nie. Dan is dit sy skuld. Maar hy het 'n volmaakte redding. Hy sê in Hebreërs 9 vers 12, hy het vir ons 'n ewige redding teweeggebring. 'n Ewige redding. Dit is daardie volmaakte redding wat jy moet sien. Dis die volmaaktheid wat hy vir jou gebring het, wat vir jou 'n werklikheid moet word. Jy moet sien dat hierdie groot God het jou lewe geword en dis 'n intieme realiteit waar jy op moet mediteer. Ons weet dat Romeine 10 vers 9 en 10 sê, as jy met jou hart glo en met jou mond bely, sal jy gered word. Wat moet jy sien? Wat moet jy glo? Jy moet glo dit wat aan die kruis gebeur het, dat Christus het jou lewe geword. Nie dat jy nou van jou sonde ontslae is nie. Dis maar 'n klein gedeelte van die realiteit. Die werklike groot realiteit, die waarde van die kruis, is dat God jou 'n ewige lewe kom skenk het, dat hy jou sy lewe kom skenk het. Nie jou sonde kom wegneem en elke dag moet jy maar weer aan jouself werk en glo dat jy eendag sal by 'n werklikheid uitkom. Nee, die werklikheid het gekom. Jy is in 'n volmaaktheid, meer volmaak as wat jy is na die kruis, kan jy nie wees nie. Daardie volmaaktheid is 'n realiteit wat jy moet indelf. Dis soos 'n mynskag van skatte waarin jy moet delf totdat jy sien hoe groot hierdie realiteit is, dat Jesus Christus wat nou in jou woon, het vir jou geword, jou heiligheid, jou geregtigheid en jou verlossing. Daar is nie 'n groter redding wat ooit kon plaasvind. Daar's nie 'n meer volmaaktheid waarby jy kon kom, is dit wat hy vir jou gebring het nie. Maar jy moet dit aanvaar, sodat jy dit kan ervaar. Dis so belangrik, as jy in daardie absolute posisie kom, waar jy vry is van 'n sondebewustheid. Weet dat Christus het afgehandel met sonde, en sonde sal nooit weer aan jou toegereken word nie. En dis die enigste realiteit wat jou kan weghou van sonde af, as jy glo dat jy heilig is, dat jy geregtig is, geregverdig is, dat jy die lewe van Christus en van God, as jy byvoorbeeld na 1 Timoteus 3 vers 16 kyk, hy sê ontenseeglik, hierdie verborgenheid van Christus in jou is geweldig groot. Daardie realiteit is God was gebore in die vlees. Dit is ook wat vir jou die eenheid van God verduidelik. In Jesus Christus het hy gekom om vlees te word. Maar dit was nog dieselfde God wat gekom het om vlees te word. Hy is God en hy was God gewees. En God is gees. Hy het nie 'n gees nie.
Hy is gees. En hy het sy gees op alle vlees uitgestort. Een enkele God, wat in verskillende maniere manifesteer. Ons weet in die geestelike realm, gees kan duisende wees, miljoene wees, want God woon in elke mens, en dit is so belangrik dat ons na volwassenheid toe opgroei, sodat ons waarlik kan sien dat hierdie groot God het absoluut gekom om in sy volheid aan ons te skenk genade op genade, sodat ons waarlik weer in 'n volmaaktheid kan wees, sodat ons hom sal ken. Hy sê in Johannes 17, sê om God te ken is die ewige lewe. Jy moet hom ken, jy moet hom aanvaar, jy moet hom erken vir dit wat hy kom doen het. Jy moet absolute vrees hê om geskei te wees van daardie groot rykdom wat hy vir jou gebring het, dat hy jou kom verryk het in alle opsigte. Dit is so belangrik, mense. Hoe sal ons ontvlug as ons so 'n groot saligheid verontagsaam? As ons nie dit wil aanvaar wat hierdie groot God vir ons kom doen het, dat hy absoluut sy lewe tot die vernedering kan bring van 'n kruis, om vir ons te wys hoe lief hy waarlik vir ons is, en dat ons in daardie werklikheid kan staan, en dit is die ewige lewe, as jy hom ken, en weet, dat hy is nie 'n mens dat hy kan lieg nie, dat hy waarlik gekom het, om vir ons vry te maak. Ken die waarheid sal jou vry maak. As Jesus jou vrygemaak het, sal jy waarlik vry wees. Galasiërs 5 vers 1. Staan nou in hierdie vryheid, waarmee Christus jou vrygemaak het. Verbly jou daarin, vir tyd en ewigheid. Amen.